Ek dink die grootste vraag wat jy vra in terme van jou verhouding met God is, hoe dink God regtig oor my? As jy in 'n vriendskapsverhouding staan en jou persepsie is dat die vriend dink nie baie van jou nie. Hierdie vriend onderskat jou. Hierdie vriend degradeer jou. Dan is dit nie 'n sterk verhouding nie. Maar hoor wat is God se opinie oor jou? Hy sê in 2 Korintiërs 11 vers 2. Hy sê ek is jaloers oor julle eer. Want julle is soos 'n jong meisie wat ek aan net een bruidegom toegesê het en wat ek daarom vlekkeloos aan Christus wil oorhandig. Dink 'n bietjie daaraan. Die Here sê ek sien jou soos 'n jong meisie. En hy bewaar jou en hy beskerm jou en hy pas jou op want hy wil hê net soos wat 'n pa sy dogter eendag as 'n maagd wil oorgee aan een man, soos God se gedagte dat hy jou vir homself sal hê, vir Christus sal hê as eene wat so skoon en so rein is en hy pas jou op, hy vertroetel jou. Dis hoe God oor jou voel. God beskerm ons, hy beskerm jou. Hy wil die verhouding beskerm. Jy sien, in jou eer is vir God belangrik. Want sy eer word jou eer en jou eer word God se eer. En daarom wil ek jou vandag kom aanmoedig. Lewe 'n rein lewe voor die Here. Soos 'n maagd bewaar word vir haar troudag. So sê die Here wil hy hê ons in ons verhouding teenoor hom. Man en vrou moet weet wat in 'n rein verhouding moet ontstaan. Want hy is jaloers oor daardie verhouding. Hy wil jou met niemand anders deel behalwe met sy seun Jesus nie. Kom ons lewe vandag vanuit daardie verhouding. Here, dankie dat u so na ons kyk. Here, dankie dat u so wat ek na my dogter kyk en ek haar wil oppas. En ek haar wil vertroetel en wil seker maak, Here, dat sy daardie vrou eendag vir haar man sal wees wat u bestem het. So kyk jy na ons. En Here, mag dit so u belewenis wees van ons vriendskap teenoor u, dat ons onsself gee en bewaar vir u seun Jesus Christus. Dankie dat u so 'n fantastiese Vader is wat vir ons so baie lief is. Word verheerlik in hierdie dag, Here, in elke faset van ons lewens. Amen. Thank you.